Julle ken vir Christel Donna Roberts, aanbieder vir die leefstylreeks Pasella op SABC 2 en ook actrice. Dink Sewende Laan, Vallei van Sleiers, die rolprent Hanna Hoekom en Skeem. Vir die wat wonder, is nie altyd makkelijk om van akteur skielik aanbieder te word nie. Maar Christel Donna is een wat het beslis reg kry. It's a wrap. Daar is verandering in Christel se lewe wat ons gaan ondersoek. Maar eers praat ons werk. Christel, ek my, jy is aan die gang, jong. Ja, dit is my so lekker. As ek nie besig is met Pasella nie, dan doen ek theater of ek doen film. Maar dit is my groot seëning om al hierdie dinge te kan doen in die bedryf. Jy het nou al die wêreld rondgetoer as gevolg van jou werk. Wat is 'n shoot stamp jou uit? Met Pasella, ek moet sê, enige tyd wanneer ons na die Noord-Kaap toe gaan, ek is so lief vir hoe die wêreld daar lyk. Die mense is vol liefde, hulle is warm. Hoe hulle die taal gebruik is vir my so mooi. En ek onthou, ons was een keer in 'n plek met die naam van Lekkersing. Nou die naam alleen staan so baie uit. En ek was op 'n donkiekar en ek was so bang om op hierdie donkiekar te klim, want hierdie donkie het 'n mind van sy eie gehad. Maar toe later, toe was dit so lekker. Dit is dinge wat mens nie aldag kan kry nie. Ja. Jy was 'n ballerina toe jy jonk was. Is dit wat jou aangetrek het na die industrie? Ja, ek het ballet begin vanaf ek 3 jaar oud was en dit was altyd vir my lekker om op die verhoog te wees. Maar toe besef ek hoe lekker dit sal wees om in ander wêrelde rond te speel. So die eendag kan ek 'n dokter wees, dan kan ek 'n sirkus ringmeester wees, dan kan ek 'n ballerina wees. So die moontlikhede was eindeloos en dit is wat vir my so lekker is van hierdie bedryf. Maar hoorie, so ons praat nou so lekker, hier sal Skalk wag vir ons. Goed, Skalk Cornelissen is deesdae die man in haar lewe en hy wag vir ons by 'n restaurant waar hulle graag sushi eet. Hulle het in Mei 2013 in Pietermaritzburg ontmoet, toe Christel by haar tannie gekuier het. In September van die jaar het hulle verloof geraak en woon nou hier in die voorstad Bellville. Hoorie Skalk, geluk met julle verloving. Dankie. Oh, dit is my so wonderlik om te weet dat ek verloof is aan hierdie lieflike mens hier. So, dit is so lekker gevoel. Dit is uitgevat het vir die eerste dag eindelijk, toe weet ek, dit is die vrou wat ek mee wil trou. Ek het ook eindelijk geweet. Ek het nie dit erken aan hom daai tyd nie, maar ek het eintlik geweet. Wat het julle na mekaar aangetrek? Dit is meer soos die gemaklikheid. As ons om mekaar is, voel nie uit of snaaks nie. Ja, en ek sal ook sê, wat vir my lekker is in ons verhouding is vriendskap. Skalk is ook bietjie meer level-headed as wat ek is. Jy weet, ek kan partykeer bietjie deur mekaar wees en wat nice is hy hou my bietjie safe. Sy maak my ook 'n beter man. Sy gee my daai stoot van waar ek in die lewe wil wees. Maar Malo, typies man, jy het my nog eens gevra hoe my ring lyk nie. Jammer. Mooi, ja. Prachtig. Ek is die regte meisie wat hou van klein diamantjies en dinge soos dit nie. En ek dink Skalk het nogal so baie goeie keuse gemaak met hierdie ring. Die dag nadat ons verloof geraak het, toe gaan ek winkel toe en ek loop rond. En ek is net so opgewonde om 'n verloofde vrou te wees. So ek loop die hele tyd so in die mall rond. Jy weet, sê, hi, gaan het, jy weet. Handel mee te sê. Zodat mense kan oplet, ek is nou verloof. Kyk, hi. Maar niemand het gesien nie. Volgende is ons na A-jamming om te kyk hoe ons Christelse persoonlikheid kan raakverf. Ek ken haar al so 2 jaar, so dis langer as Skalk. So Skalk, ek wil sien hoe goed jy vir Christel ken. Ga jou paar vrae vra en jy antwoord so vinnig as moet. Slik. Gunsteling vakansieplek. Kalk Bay. Ja. De grootste vrees? Definitief slange. Verseker, ja. Muzikant? Emily Sander? Ja, sy sing lekker soos R&B soul muziek, of sy is fantastisch, laat waar. Dier? Katte? Katte. Verseker, kijkie. Kleer? Pers? Ja. Jy het goed gedoen, liefie, dit is sleg. Goed, jylle, kwassies uit. Ek wil nou eens kyk wat jylle geverf het, Christel. Hier het ek nou baie verskillende lae of vlakke hier en ek kan skou myself as so iemand. Dan aan die onderkant is dit bietjie meer kalm en stabiel en dan bokant dan word dit bietjie meer fiery en rooi, bietjie meer chaoties. Dis maar 'n manier van hoe ek myself sien. En jy, ek sien daar is bietjie bome en veld. Ek het 'n bietjie gegaan met 'n Karoo gevoel want ek het so 'n idee dat jy 'n baie plat op die aarde tipe mens is, jy weet, en ek het gegaan met 'n bietjie van 'n blou agtergrond, sonnetjie wat skyn, want ek voel ook jy is 'n baie vrolike mens. En ook 'n boom, want ek voel jy is 'n baie selfstandige persoon en 'n sterk persoon, jy weet, 'n aardse mens. Skalk en jy? Ek sien nou baie rustig, so ek het die baie rustige agtergrond nou met die sonnetjie en alles wat daar is, maar dan ook in die middel nou die boom wat daar represent, soos in haar lewe, wat
uitgaan in 'n klein harkie wat ek gesit het. Die swart goedjies is die voeltjies. En dit is maar net soos wat ek al sien as familie. Want hoe meer die boom groei, hoe meer familie kom al by. En sy is baie familie persoon. En so ek dink hy is nou klaar. Ek dink hy kort nou 'n bietjie van hy rooi spitskie vir die liefde. Oh, julle som my so mooi op. Julle vlei my nou eintlik. Maar lief, ek wil regtig sien hoe lyk dit met hy rooi in. Christel en Skalk mik om volgende jaar Oktober te trou. Ek hoop maar ek maak dit daarom op die invite list na my painting interpretasie van haar. Hoe ook al, ek wens hulle alles van die beste.